Wat ek van die omgee groep self hou, is die dinamika van die groep. Daar is verskillende persoonlikhede en die mense het verskillende beroepe. Soos wanneer ons Bybelstudie hou, dan is dit vir my baie lekker om ander se opinies en sieninge te hoor oor goed wat ek altyd nog van kleins af sommer net dink op dieselfde manier. So dit is vir my kosbaar, ja. My naam is Cornia Geyer en ek wil vir julle vertel van die omgee groep en wat hulle vir my beteken het. My man is die 19de Junie verlede jaar met COVID gediagnoseer en hy is die maandag opgeneem en Gerard is die 24ste oorlede. En ons het, ek kan eerlik vir jou sê, die isolasie en die nuus het ons plat geslaan. Ons het nie gedink hy gaan positief toets nie. Ek het dit glad nie verwag nie. Ons was ook nie voorbereid vir die isolasie tydperk nie. En wat ek toe gedoen het, wat ek dink die meeste van ons doen, ek laat weet familie en vriende en natuurlik die omgee groep dat ons gebed nodig het. En julle toe gebeur al goed wat my voete onder my uitslaan. Van my eerste dag af het ek boodskappe en oproepe gekry waar ek byvoorbeeld net 'n boodskap kry, kyk voor jou deur, want ons moes nou isoleer, daar mag niemand kom nie, ons mag nie uitgaan nie. En dan is daar voor my deur pakkies. Ek het kos en geskenke en blomme en die mooiste goed gekry. En dit het regtig vir die volle isolasietyd het dit volgehou, het hulle aangehou daarmee. So ek kan eerlik sê, ek is nie iemand wat kan vra nie. En ons het nooit iets kort gekom nie. Ek praat van brood, vars melk, van tot kos vir die hondjies en bederfies vir hulle wat hulle vir ons aangedra het. Maar die kosbaarste in hierdie tyd het ek besef, die gebed wat mense van vriende en familie en omgee vriende, hoe hulle mens dra. As ek terugkyk oor die laaste 15 maande, dan weet ek, daar was daar wat ek nie kon bid nie, wat ek nie eers met die Here kon praat nie, wat ek nie met mense gepraat het nie, wat ek nie geweet het wat om te doen en wat om aan te gaan nie. En dan gebeur al mooi goed op my pad. Die Here maak deure oop en dan weet ek, hierdie is die omgee groep wat my gedra het. Dit is hulle wat hulle gebede wat intree vir my. Ek kan nie. So vir my is die kosbaarste besitting daai wete om te weet iemand bid vir jou en iemand bid saam met jou. So sonder 'n omgee groep sou my lewe regtig baie meer eensaam en alleen en leeg gewees het.